Okay, perfect. Guys, baie welkom by die heel eerste Afrikaanse webinar. Baie dankie dat julle gejoin het. Ek dink ons almal is hier, meeste van ons is hier om uit te vind wat is digital marketing en hoe kan ek geld maak van die huis af. As jy my nie ken nie, my naam is Nicola, ek is 24 jaar oud en ek is oorspronklik van Nelspruit af, maar ek bly nou in Jeffreys Bay. So die rede hoekom ek hierdie begin uitkyk het, is my verloofde het in Amerika geboer. Hy het 16 ure 'n dag gewerk en hy was 9 maande weg van my af. So ek het hierdie storie vir 2 jaar lank dopgehou en nog steeds nie eintlik geweet wat dit behels nie. En laas jaar Mei toe join ek 'n webinar. So die vroutjie wat die webinar aangebied het, is die van Jeffreys Bay af en sy wys ons letterlik hoe sy $10,000 gemaak het in 'n maand. En dis waar ek besluit het, weet jy wat? Ek gaan nie meer langer op die fence sit nie. Ek gaan hierdie 'n kans gee en sien wat hiervan gebeur. So nevertheless, ek het die program gekoop en ek het die hele setup gedoen en ek was reg en ek was fired up. Maar ek wou nie my gesig op die internet gewys het nie. Soos nie vir 'n vet nie. Dit was my grootste vrees. Wat gaan mense dink? Sê nou ek kry hierdie nie reg nie. Al daardie gedagtes het deur my kop gegaan. Maar my verloofde Nico het gesê, weet jy wat, jy het nou al hierdie werk ingesit, jy het hierdie setup gedoen, ek sal die content create. So het ons tweeetjies nou saam hierdie ding aangepak. En guys, I kid you not, Nico het in 5 weke sy tasse gepak, Amerika agtergelaat en teruggekom Suid-Afrika toe. Hoe amazing is dit? Nico is een van ons 18 miljonêers in die community wat al meer as 'n miljoen rand gegenereer het met hierdie besigheidsmodel. Soos julle kan sien op die skerm, hy het lang ure gewerk. Hy was $17 'n uur betaal. Dit was long distance. Ek het alleen by die huis aangekom. Dit was net nie vir ons lekker nie en die mense wat deel is van die H2A program sal ook weet dit voel soos 'n never ending cycle. Dit voel of dit net nooit gaan ophou nie. Maar toe kry ons hierdie kursus en dit het vir ons stap vir stap gewys hoe om geld te genereer van die huis af. Nie baie lank daarna nie, wel 10 maande daarna, het ek my werk bedank in Desember en ek het besluit om hierdie 'n kans te gee. Ek het dit heeltemal faceless gedoen. Soos ek gesê het, ek wou nie my gesig op social media wys nie. Eerste maand het ek die geldjie gemaak, tweede maand oukei gegaan. In die maand van April het ek as 24-jarige $5500 gemaak van my foon af. En ek sê dit nie net om te brag of dit in iemand se gesig in te gee nie of dit te vryf nie. Ek sê dit omdat ek die persoon was wat dit nie wou gedoen het nie. Ek was die persoon wat nie my gesig op die internet gewil wys het nie, wat bang was vir ander mense se opinies, wat regtig skepties was oor digital marketing. En die enigste ding wat my uit daai situasie uitgevat het, was om eintlik dit 'n kans te gee. So, wat is digital marketing? Ek hoop hulle nou nie werk hier. Alright. Wat is digital marketing? Ek dink dis 'n vraag wat baie mense wil weet en nie eintlik enigiemand kan vir hulle antwoord nie. So guys, digital marketing is eintlik eenvoudig. Dis die bemarking van enige iets online. So ons gebruik websites, programme, social media om produkte en dienste te adverteer. Dit is as ek dit nou vir jou in plain Afrikaans verduidelik, wat is digital marketing? So in die kursus sal jy hoor daar is verskillende tipes digital marketing. Jy sal leer van SEOs, social media marketing, email marketing, content creation en affiliate marketing, as ook attraction marketing. As jy al gehoor het, geen digital marketer sal jou eerste kontak nie, geen digital marketer sal vir jou 'n DM stuur nie. Dis bitter bitter belangrik. Daar is cloned accounts waar die accounts net so vat en vir mense DM stuur. 'n Digital marketer sal jou nooit eers kontak nie, want ons word attraction marketing geleer. Dit beteken jy gaan nooit op die foon hoef te klim en kliënte hoef te bel nie. Jy gaan nie eers vir kliënte hoef uit te reik nie. Jy gaan nie mense se DM's hoef spring of in hulle inbox nie. Mense gaan jou vind. Her this morning, she's still happy. Okay, good. That's great. So it's Sal jy asseblief net jou Speaker afsit as ook jou I was like, "I've got it." Alrighty. Sorry vir dit, guys. So, success stories. In die linkerkant soekie sal julle sien dat Ashley Cox het $1000 van haar foon afgemaak op Easter. Op Paasnaweek. Kan jy imagine jy spandeer Paasnaweek saam met jou gesin en jy maak $1000 online as 'n newbie wat niks van social media geweet het nie, wat niks van die online space geweet het nie? Christel Stroop is vir my 'n fantastiese mentor. Ek kyk baie op na haar. Ons het 90 day runs. Dit beteken vir 90 dae gee Michelle O'Neil, die creator van die kursus, vir jou elke dag 'n video wat om te doen in jou online besigheid. Christel Stroop het dit stap vir stap gevolg vir 90 dae lank en sy het 71 958 gemaak in dollars, guys. Wat is moontlik vir ons as Suid-Afrikaners in die online space? Daar was 'n mamma wat nie baie tyd op haar hande gehad het nie, wat regtig 'n manier gesoek het om geld te maak van die foon af, meer vryheid te hê, en sy het dit reg gekry. Nou hierdie is vir my 'n success story. So baie van julle ken al vir Sunay, Sunay Becker, sy's 24 jaar oud. Julle gaan nou haar storie hoor. Ek het haar gevra om te kom share vanaand en sy het al meer as 'n R190 000 gemaak in 2025. Guys, dit wat moontlik is met hierdie program. Sunay, is jy reg om met ons te deel? Ek is, ja, kan julle my hoor? Yes. Ja, baie baie dankie vir elkeen van julle wat vanaand kom join het en bereid is om te hoor waaroor dit gaan. Is daar nog? Ek weet julle almal is maar skepties, so hier sit ons in lewende lywe om dit vir julle te vertel. Nou die van julle wat my nog nie ken nie, ek is Sunay en ek doen digitale bemarking nou al vir 'n jaar. Ek het laas jaar in April begin en my turning point was toe ek my 2024 begin het met R250. Dis waar ek besluit het tot hier toe en nie verder nie. Nou ja, ek het gaan studeer, ek het somatologie gaan studeer en ek het 'n droom gehad om op die skepe te gaan werk. Needless to say, dit het nie gebeur nie. COVID het seker nie net my planne omvergegooi nie, maar 'n hele paar van julle sin ook. En ek het toe voltyds gaan werk van 8 tot 5:30 toe vir R7000 'n maand en dit is net doodeenvoudig nie genoeg nie. Geen mens kan op dit lewe nie en ek het soos enige ander persoon social media toe gegaan. Ek het gaan soek vir iets aanlyn. Ek het gaan soek vir iets wat ek ekstra kan doen in spaartyd, want ek het nie kans gesien nie en ek het nie tyd gehad vir nog 'n werk nie. Nou ja, digitale bemarking, there it is for you. 2 tot 3 ure 'n dag. Ek het besluit ek gaan commit. Ek was baie baie skepties, 2 maande lank gekyk, 2 maande lank gespaar en ek het my program gekoop. Ek het besluit consistency is wat ek gaan doen. Ek gaan die stappe volg soos wat hulle vir my sê elke dag om te doen en hier sit ek, my hele jaar omgedraai, ofwel my hele lewe in 'n jaar omgedraai, en ek het in die eerste 4 maande van 2025 al oor die R190 000 gemaak. Nou vir iemand wat van die huis af werk op die ouderdom van 24 is R190 000 'n getal wat ek nie gedink het ek ooit in my lewe sal maak in 'n kwessie van 4 maande nie. Dit is dubbel my jaarlikse salaris wat ek gemaak het. So let that sink in. Jy is nie alleen nie. Ek weet dit is 'n paar rand wat jy invest, maar jy gaan nie jy gain education. So al invest jy dit, kry jy nog steeds iets daaruit. Sunay, jou storie inspireer my. Baie baie dankie dat jy kom share het vanaand. Ek dink dat baie jong dames kan opkyk na jou en jy's regtig 'n testimony dat hierdie program werk. Jy moet dit net maak werk. Baie dankie dat jy deel was vanaand. Dankie. Ek waardeer en well done. Dankie. Ek gaan net weer my skermpie share. Kan julle my skerm sien? Next step I'm going to do is clarify my consommé. Make a consommé is a two-stage. Okay, ek vra net dat almal asseblief net hulle kameras, ag kameras, hulle mic sal mute en dan gaan ons aangaan. So Sunay gesê het, guys, imagine gou-gou oor 6 maande van nou af werk jy van die huis. Dis presies wat Nico gedoen het, dis presies wat Christel gedoen het, presies wat Sunay gedoen het en wat ek gedoen het as gevolg van hierdie program. Ons werk 2 tot 3 ure 'n dag. van die huis af en verdien online. Of jy wil graag jou eerste kar koop of 'n kar afbetaal. Christel en Cecilia. Cecilia het al twee karre kontant gekoop as gevolg van die Legacy Builders program. Dis wat moontlik is as jy jou kop neersit en jy werk en jy's consistent vir 6 maande. 'n Droom van Sunay het ook gesê sy wil graag op die skepe gaan werk het en ek dink vir baie jong girls is die skepe en au pair half 'n droom, want dan kan jy werk en jy kan die wêreld sien. En dan baie keer is dit nie die realiteit nie of jy kan nie daarin kom nie. Imagine as jy van jou foon af werk en jy travel. Dis wat hy wel, dis my droom nou. Ek is nog besig om Nico se arm bietjie te draai. Ek wil baie graag gaan travel en die wêreld sien, want ek verdien geld van my foon af en dis wat moontlik is. Of jy het skuld en jy wil graag jou studieskuld afbetaal, of jy het net skuld oor die algemeen en jy wil net van jou skuld ontslae raak. Enige iemand wat met digital marketing begin, begin dit as 'n side hustle. Almal van ons wat al sukses gesien het met digital marketing, het ingegaan en gedink, "Okay, ek gaan hierdie ding begin en as hy werk, werk hy." Dis 'n side hustle. En dan neem dit heeltemal oor. So hy het R190 000 gemaak in 'n kwessie van in 2025, wat dubbel haar maandelikse salaris is. Guys, hierdie is ek is nog steeds in awe. Dis nog steeds vir my surreal. As jy 'n ping hoor op jou foon, dan kom 'n sale deur. Dis vir my nog steeds surreal. So kom ons gaan aan. Ek weet dis Vrydag. So wat verkoop ons? So Sunay ook gesê het, guys, ons verkoop education. En jy kry die master reseller rights, wat beteken jy maak 'n 100% profijt in jou sak. Hierdie program leer jou om enige produk, diens of besigheid online te bemark. Hoe om jou besigheid op automations te sell en hoe om jou eie digital products te create. So nee, jy koop nie net 'n program om 'n program te herverkoop nie. Ontmoet vir Sam. Sam bly ook hier in Jeffreys Bay. Sy is 'n baie suksesvolle naeltegnikus en sy sertifiseer ook girls om naels te begin doen. So Sam het eendag my deur kom klop en toe het ons haar naelkursus wat sy reeds in PDF formaat gehad het, online gevat, want dis presies wat die legacy vir ons leer. Daar het sy 'n videoetjie gemaak hoe sy $150 van haar foon af gemaak het deur haar kursus online te verkoop. Guys, dink 'n bietjie daaraan. Sy het hierdie kursus gehad. Sy het haar tyd verruil vir geld. Sy het die kursus gaan print, want dit is papierwerk wat sy vir al die studente dan moes uitdeel, en dan moes sy 7 dae van haar tyd afstaan. Sy het onlangs 'n mamma geword en sy kon nie swanger word nie, sy het 'n mamma geword en sy wou meer tyd spandeer het saam met haar seentjie, want dit is heel moontlik haar enigste kind. Daarom het sy besluit om digitaal te gaan. Die wêreld is besig om digitaal te gaan. As jy jou hande op 'n kursus kan kry om jou te leer as 'n newbie met geen experience nie, is dit the way to go. Ek het kry baie die vraag en ek weet nie of Sunay baie die vraag kry nie, maar ek kry verskriklik baie die vraag, "Nicola, ek sien die heeltyd mense op my For You page wat digital marketing blaar." Kom ek verduidelik vir jou eerstens hoekom sien jy so baie digital marketing video's. So TikTok is 'n search engine en TikTok wil jou so lank as moontlik op die platform hou. So omdat jy 'n digital marketing video klaar gekyk het, het jy vir jou algoritme gewys, "Ek stel belang. Ek wil meer sien van wat ek klaar gekyk het." Jy het gecomment op 'n digital marketing video. Jy het 'n digital marketing video gelike. Dis hoekom jy die heeltyd op jou For You page digital marketing sien. Dit beteken nie almal doen dit of die mark is versadig nie. Hier is vir julle 'n bietjie statistiek. 51 800 mense wêreldwyd het die Legacy Builders program. Vir enige mark om beset te wees, moet hy 75% beset wees. Daar is 5.2 biljoen mense op social media, wat beteken die mark is 1% beset. Ek het vir julle 'n uittrekseltjie gevat uit Social Pilot uit wat sê dat die social media space groei met 4.1%. Dit beteken daar's 6.5 nuwe social media users elke sekonde. Guys, van 2025 tot 2030 gaan die online space net groei. Die mark is besig om groter te raak. Ek hoop dit maak sin. Kyk, groot vraag, wat is die kostes? Wat kos dit om jou eie online Besigheid te begin. So daar het ek vir julle die wisselkoersverskil. So hierdie was vanoggend se wisselkoers. Dis 'n $100, 300, 600 of $900 program. Jy moet dan ook 'n $39 website fee betaal. En dan 'n koste waarvan ek nie geweet het nie, so ek sê julle nou, in die kursus gaan jy 'n domein en professional e-mail moet koop. As dit nie nou sin maak nie, dit gaan sin maak. Jou domein is daai www.joubesigheidsnaam.com. Dis so tussen 500 en R700. Dit hang af van jou domein provider se specials en kostes. So min of meer R1400 on top of jou programkoste. Guys, mense vra vir my, "Nicola, hoe weet ek met watse program om te begin?" Hoe hoër jy gaan, hoe meer income streams het jy en hoe hoër jy gaan, hoe meer education het jy. In die 600 en $900 program gaan jy leer om jou eie digital products te create en hoe om reoccurring income streams te add. Onthou, ons het reoccurring uitgawes. So as jy reoccurring income streams kan create wat elke maand inkom, dan is jou kop deur. Okay, ek weet julle het al gehoor van die 2 ure werksdag, so hier's 'n vinnige breakdown. Dis regtig eenvoudig. Jy gaan 30 tot 45 minute spandeer om content te create, dan gaan jy vir 30 minute copy and paste van free ads moet doen of live gaan. Jy kan kies tussen daai twee, jy hoef nie al twee te doen nie. Dan respond to CTA. CTA is jou call to action. Ek weet nie of jy al agtergekom het nie, maar die video sê altyd "comment ready" of "comment webinar". Daai is 'n CTA. Jy sal ook leer met jou content creation. Jou video begin met 'n hook en hy eindig met 'n CTA. Dit sal alles sin maak in jou kursus. Dis hoekom jy 'n kursus moet kry wat jou al hierdie dinge gaan leer. Dan 30 minute community training. Ek stem nie 100% daarmee saam nie, maar dis my opinie. Jy moet 30 minute spandeer aan training. Daar is elke liewe dag nuwe training in jou kursus. Elke liewe dag van 'n dollar miljonair. Ek spandeer meer as 30 minute 'n dag omdat dit nou my voltydse werk is en omdat ek meer income streams wil add, wil ook my eie community te create. Maar as jy net begin, is 30 minute al wat jy nodig het. Alright. Daai is die breakdown van die 2 ure werksdag. Hoekom is dit nou die beste tyd om te begin? Guys, ek weet nie of julle dit agtergekom het nie, maar die wêreld is besig om digitaal te gaan. 10 jaar terug, as iemand vir jou gesê het jy gaan Checkers kan bestel van jou foon af en oor 'n paar minute gaan 'n man op 'n skooter dit vir jou huis kan kom aflaai, sou jy ook gedink het dis 'n scam. Jy sou ook nie jou kaartdetails daarin gesit het nie. Die wêreld is besig om digitaal te gaan en digital products is besig om oor te neem. Teen 2030 gaan die e-learning industrie 1 triljoen dollar bereik. Die digital product industrie is besig om met 20% elke jaar op te gaan. Daar is 'n uittreksel uit Forbes uit: "Social media marketing skill in demand with 1.5 trillion by 2030." Dis nou die tyd om hierdie skills te leer en om te launch in die online space. Ek net hierso. Okay, ons gaan aan. So maak nie saak met watse program jy begin nie, jy kry access tot ons digital growth community waar jy weekly live coaching calls kry. Jy het access tot 51,800 community members. So die community is regtig is 'n loving, caring community. Niemand is kompetisie met mekaar nie. Jy kan letterlik enige vraag daar gaan vra en daar sal iemand jou antwoord. Jy het 24/7 access, so as jy 3:00 die oggend of 6:00 die middag wil inline of insign en gaan training doen, is jy meer as welkom. Jy het 24/7 access. Nou, maak nie saak watse program jy koop nie, jy kry access tot al die bonuses. Daar is 'n community builders training waar jy jou eie community kan launch. 'n Canva crash course vir die mense wat soos ek is, wat nie hulle gesigte op social media wou gewys het nie, wat bietjie skaam is en faceless marketing wil doen. There you go. Daai is goud. Die Canva crash course is fenomenaal en guys, as jy dit nou wil gaan koop, gaan dit jou amper $500 kos net vir die Canva crash course. Jy kry dit gratis by. Nommer 6, ek dink die mense wat soos ek wat ook bietjie skaam is en nie dadelik UGC content wil create nie, jy kry 'n Your Invisible Empire Faceless Marketing ook gratis, deel van die bonuses, bonus 6. Julle sal sien bonus 7 gee vir jou 200 digital product ideas. So wanneer jy nou jou Canva crash course gedoen het, gaan jy na jou exclusive bonus 7 toe en dan kan jy letterlik jou eie digital produkte create. Hulle gee vir jou idees en hulle gee vir jou training hoe om dit te doen en hoe om dit te launch. Nou hierdie wat my exciting kry, Legacy 2.0 het onlangs gelaunch en guys, dit is wat Legacy, die Legacy Builders program ver bo die ander laat uitstaan. Daar's verskeie digital marketing programme. Maar Legacy Builder is die enigste program waar ons nou gesertifiseer en geregistreer word. Dit beteken jy sal dadelik autoriteit hê in die digital marketing space. So die Legacy Builders program is die enigste een wat met die sertifikasie kom. So dis hoekom dit beter is om met die groter program te begin. Jy hoef nie, jy kan altyd upgrade soos wat jy sales maak, maar as jy op die 900 kan begin, is dit die beste. Jy het dadelik vier income streams en jy word gesertifiseer en geregistreer. Is daar enige vrae? Ek gaan net hierso stop. Los my julle vrae in die chatbox en dan kan ons chat. Laat weet my, ons is hier om te gesels. Alright. Geen vrae nie. Okay. Hoe werk tax? Guys, digital marketing, enige inkomste wat jy maak online as gevolg van digital products is 'n taxable income. Jy gaan jou tax moet verklaar. As jy six figures begin verdien, sal ek voorstel, gaan registreer jou besigheid, want dan gaan jy besigheidstax betaal en dit gaan bietjie minder wees as wat jy persoonlike tax betaal. Okay, ek hoop dit maak sin. Ek is net excited. Alrighty. Dankie dat julle gejoin het. Sou jy sê Facebook ook bemark? Odette, weet jy wat? Dis 'n baie goeie vraag. So ek sal voorstel wanneer jy begin met digital marketing, begin op TikTok. TikTok favor new accounts. Wat beteken dat jy as newbie word uitgestoot na die algoritme toe, waar Instagram en Facebook half accounts wat alreeds bestaan, favor. So as jy nuut is in die online space, begin op TikTok, maak eers seker jy kan TikTok onder die knie kry en dan kan jy gaan na Instagram toe en Facebook. Maar veral vir die newbies, begin op TikTok. TikTok is baie maklik om te leer. Daar's verskriklik baie TikTok training ook in die community. Wat moet 'n mens in orde kry voor jy begin? Okay. So Lance, jy hoef nie 'n nuwe bankrekening oop te maak nie. Jy kan as jy wil, jy kan 'n besigheidsrekening gaan oopmaak tensy jy wil. Maar hoe dit werk is, jy gaan in die program leer hoe om jou PayPal rekening oop te maak, hoe om jou PayPal te vat na 'n business PayPal toe en dan kan jy jou geld daar lê. Dan kan jy 'n kaart link. So jy kan of 'n bankrekening oopmaak, 'n besigheids rekening en hom link en jou geld net die hele tyd daarin betaal, of jy kan in jou persoonlike rekening en dan om tax te betaal gaan jy net persoonlike tax betaal. Ek hoop dit maak sin. So jy het letterlik, guys, jy het letterlik 'n program nodig, Wi-Fi en 'n selfoon. Jy hoef nie eers 'n laptop, jy het nie eers 'n laptop nodig om hierdie te begin nie. Is dit moontlik om enige sales te maak? Oeh. Is dit mens kan by die $100 begin. Yes. So jy kan op die $100 begin en nog steeds suksesvol wees. Ek het 'n dametjie, sy het die Launch to Profit in 6 days of 7 days gevolg en op haar 6de dag het sy haar eerste sale gemaak. Nico het op sy 3de dag sy eerste sale gemaak. Guys, hierdie is nie 'n set in stone nie. Ek was nie so gelukkig nie. Ek het eers in my 4de week my eerste sale gemaak. Jy gaan net moet aanhou. Jy gaan moet implementeer wat jy geleer het. Ek het vandag 'n ding gepost en dit is eintlik baie interessant. Het julle geweet dat Facebook vir 5 jaar geen profijt gemaak het nie. Eers na 5 jaar het Facebook begin profit maak. Uber was nog erger. Uber was vir 12 jaar voordat hulle begin profijt maak het en Netflix was 6 jaar aan die gang voordat hulle begin profijt maak het. As jy aanhou, kan ek jou garandeer dit gaan jou nie so lank vat nie. Jy moet net consistent wees. En dis die great ding van digital marketing. Jy bou jou eie brand. Right. Vir my. So as jy nog geen sales gemaak het nie, baie goeie vraag. As jy nog geen sales gemaak het nie, hoe adverteer ek? Guys, dan sê jy vir hulle wat het jy geleer in die program. Jy gaan insane goed leer, veral as 'n newbie. Daar's letterlik training Launch to Profit in 7 Days, waar hulle jou presies die strategieë leer hoe om in die online space in te launch. Jy gaan leer om 'n besigheid op automations te stel. Ek het nie dit geweet nie. Jy gaan leer om e-mail marketing te doen. Ek het nie dit geweet nie. Jy gaan leer hoe om System.io te gebruik. Dit is 'n hele CRM system. Jy gaan leer om, dit is regtig, dan gesels jy oor die content en die education wat jy daarin leer. Ek hoop dit maak sin. En soos jy upgrade van programme, moet 'n mens elke keer die $39 betaal. Yes, so elke keer wanneer jy upgrade, moet jy $39 betaal. Dis jou website fee. Die rede hoekom jy hom weer moet betaal is jou hele website verander. As jy die 100 het, het jy net die $100 op jou website. As jy die 300 het, het jy die 100 en die 300. So jou website se knoppies verskil elke keer, so jy gaan weer die $39 moet betaal. Ek wil vinnig gesels oor die upgrade. Sê nou jy koop die $300 program en binne in dieselfde maand besluit jy, weet jy wat, ek gaan upgrade na die 900 toe. Dan betaal jy net die verskil. Na 30 dae gaan jy weer die volle bedrag moet betaal om te upgrade. Kry jy idees om te skep of moet jy dit self iets kry? Bia, so daar is 200 digital product ideas, maar wat ek vir jou sal voorstel is, gaan kies jou niche. So ek is nou besig met 'n Afrikaanse community en ek love die fitness industrie. Ek was self op 'n stadium 'n personal trainer, maar ek het nie genoeg geld gemaak so nie. So nou weet ek hoe om my trainings of my programme online te launch. So dit is my niche. Ek is besig om my oefenprogramme te skryf. Ek gaan dit launch in my link in bio. So ek gaan content begin create vir my perfect customer. Dit het ek geleer in die program. So jy moet dink aan wat is jou belangstellings, wat is jou niche en daarvolgens kan jy digital products create. Canva gaan jou beste maatjie word as jy wil begin in die online space digital products create. Ek sê julle nou, Canva Pro is die beste subscription wat ek betaal. Is daar enige maandelikse kostes? Nee, daar's geen maandelikse kostes nie. Jy belê een keer in jou program, in jou besigheid and that's it. Daar is geen maandelikse kostes met die Legacy Builders program nie. So baie dankie vir jou vraag. Jy vra as mens moeite insit, kan mens nie eintlik fail nie. Guys, die enigste manier hoe jy digital marketing kan fail, is die dag wanneer jy besluit, I am done. I'm not showing up for my business anymore. Ek wil nie hierdie so graag hê soos wat ek gedink het nie. Dis wanneer jy fail. As jy consistent is, jy show up elke dag vir jou 2 ure vir jou besigheid. Jy hou aan en jy vergelyk nie jouself met enigiemand anders in die online space nie, kan jy suksesvol wees. Die dag wanneer jy besluit, I'm done, ek gaan nie meer nie, gaan jy nie suksesvol wees nie. Soos ek gesê het, as Facebook 5 jaar gevat het om profijt te begin sien, hoekom sal jy wil opgee na 'n maand? Gaan vra jouself dit. Daar's 'n ou, ek weet ek kan eintlik nou sy videoetjie opsit, Tim, hy is 'n Amerikaner, hy het vir 4 maande geen sales gesien nie, niks. Na sy 4de maand toe begin hy geld maak. Hy is nou 'n 7-figure earner in dollars. Wat as hy in maand 2 opgegee het? Dan sou hy nooit geld gemaak het nie. Daar is nou tans 18 mense in Suid-Afrika wat al meer as R1 miljoen gemaak het met hierdie program. Hoe insane is dit? 18 Suid-Afrikaners. Dit is nie die mense wat 'n ekstra 20, 'n ekstra 30, ekstra R50 000 'n maand gemaak het nie. Los my in die comments, hoekom kyk jy na die program? Hoeveel wil jy 'n maand ekstra maak? Julle dink 'n bietjie daaraan. 1 900 sale, dan is jy R16 000. 1 900 sale, dan is jy R16 000. Alicia, 70 000. Guys, is so moontlik. Ek is nou in die 28ste April. Is dit my derde maand. Ek was bang, ek wou nie my gesig op die internet wys nie. Ek het vir Nico voor die kamera ingesleep want ek wou sien of hierdie ding werk. Vir 10 maande het ek op die sideline gesit en kyk en ek kon net nie meer nie, want ek my eie geld gemaak het. Ek het gaan werk van 8uur tot 5uur, ek by die huis gekom, dan is ek so kwaad vir die mense by die kantoor en sê Nico vir my, ek het 'n 900 sale. En dan werk ek vir minder as dit vir 'n maand lank. En dis toe ek besluit het, weet jy wat, nê? Nee, mense kan my eerder uithaal op TikTok as wat ek nie hierdie 'n kans gaan gee nie. My eerste maand was faceless, ek het nog steeds 'n geldjie gemaak. Januarie niks, Februarie $940, Maart 1100 en nou April $5500. Guys, dis wat moontlik is. En ek is nie eers die beste daar buite nie. Daar's mense wat coin met hierdie. Al wat jy moet doen is plug in, leer die strategie en be you. Moenie enigiemand anders probeer wees online nie. Niemand anders nie. Wees jy en show up vir jou. Jou storie beteken iets. Gaan vertel op. Alright, ek weet, het ek enige vrae gemis? Alright. Dankie dat julle gejoin het. Eerste Afrikaanse webinar, daar gaan nog baie wees. Ek waardeer dat almal hier was. Julle moet 'n fantastiese naweek hê en dan gesels ons weer. Laaste ding, as jy wil begin met jou digital marketing journey, gaan terug na die persoon wat jou genooi het na vanaand se webinar. Hulle gaan jou mentor wees en dan begin dit. Begin jou journey, want jy sal nooit weet as jy nie probeer nie. Alright, lekker aand. Bye. Lekker aand, julle. Bye bye, dankie.